Welkom terug by die Groot Ontbyt. Jean-Marie Breitenberg. Wat 'n fantastiese van. Is Beste. môre hier, sy is van International Hotel School. Ons maak, ag liewe hemel mens, ons maak 'n mooi ding. Apple crumble kaaskoek. Apple crumble kaaskoek. Yes. So 'n appel, wat sê in Afrikaans, crumble, stroedel. Soos 'n stroedel. Is appelstroedel kaaskoek. Ja. O, blikskottel. Okay, waar begin ons? So hy bestaan uit drie basiese elemente. Hy het die basis, dat hy die vulsel en dat hy die bokant wat die krummel effek is. Okay. So ons gaan begin by die basis, dan gaan jy dit vir my mooi hier binne in kan sit. Maak sin. So dis tennisbeskuitjies. Dis so 200 gram. En dan so 120 gram botter wat gesmelt is. Gesmelte botter. 120 gram botter Yes. en 200 gram beskuitjies. So as jy die resep wil kleiner maak, net helfte van hom, maar maak jy twee sulke oulike klein tertjies. Nee, maak julle ding. Maar hoe wil jy wel weer? Watter planeet? Kyk, by die huis is ek enigste een wat soos gaar vrugte eet. Ja. Die kinders en die man hou nie baie daarvan nie. Gaar vrugte, maar hoe's gestoofde vrugte? So hierdie is basies nie gestoof nie. So ook hoekom ek gekies het om 'n groen appel te gebruik, 'n Granny Smith appel. Hulle hou hulle struktuur beter, hulle raak nie pap nie. Okay, goed. Hierdie So, enetjie gaan jy nou vir my net daaronder Net as 'n onder sit. basis plat druk, ja. Moet ek dit plat druk ook dan? Ja. Right, gaan jy aan waarmee jy aangaan? Ek bly choopstil. Vir 'n So die rukkie. vulsel is dan so 500 gram roomkaas en dan kondensmelk 340 gram. Dis so 'n bietjie minder as 'n hele blikkie. Dan gaan jy dit net mooi bymekaar meng. Roomkaas en kondensmelk. Yes. Dan gaan jy 3 eiers byvoeg. Dit is wel 'n kaaskoek. En hom ook meng. Hier's nie genoeg koekies vir hierdie pan nie. Druk hom net. Kyk, kaaskoek is 80 tot 20 graad verhouding. So 'n lae basis. Kyk daarso. Kyk hoe klein is my So basis jy daar. sê ek is gulsig met die koekies. Yes. Okay. Jy wil te veel koekies daar binne hê nou. Ja. 30 ml suurlemoensap en dan ook so 1,5 teelepel vanilla. En dan 30 gram, nee, 24 gram, 30 of 24? 30 gram. Ek dink is meelblom. Meelblom. Ja, cornflour, meelblom. Ja, meelblom, ja. Ja, meelblom. Meelblom. Dan gaan jy dit net so 'n mooi 'n klitsie klits gee. Is jy okay daarso met die platdruk? Ek stoei met die koekies. Wag. Ek bly chip stil want ek gee vir jou kans om te praat. Mense het hom al 'n paar keer gesê kampeer asseblief stil bly. So ek bly nou maar stil. Presies, wie sou nou dit sê? Maar 'n kwaai tannie iewers op Facebook wat ongelukkig is. Sy. Almal het nie dieselfde dae nie. Dalk het Ja. die tannie net 'n slegte dagie gehad. Alright. Okay, die vulsel is reg. En dan volgende is die appels wat ons ook in die vulsel gaan sit. So basies het jy appels, so een of twee appels, dit hang af die grootte van die appel. En dis die groenes, soos jy ja, sê. Soos die groenes. Die ander kook baie vinnig pap. Dan het jy bietjie gemmer, so 'n kwart teelepel gemmer en dan Gemmer? Ja, gedroogde gemmer. Saam met die kaneel. Ja. Okay. En dan so eetlepel kaneel by die appels. Dan gaan jy dit net so mooi deur. Maar is die koekies lekker? Koekies is heerlik. Ek het die ek lek maar grootste die lepel af. bak. Ek het die grootste bak hier gekies. Dit is fantasties. As daar een appeltjie op hierdie tafel val, is daar moeilikheid. En dan het jy suiker ook by hom. Waar? Hoe? Hoeveel? Daarso. Bruin suiker, hoeveel omtrent? Dis so 50 gram bruin suiker wat jy nou net byvoeg. O my liewe land, dit lyk lekker. Ja, en soos ek sê, ek het die grootste bakkie gekies vir die. Ooh. Kan jy vir my hiermee sukkel, dan gaan ek gaan met die volgende een aan. O, dis gemaklik. Gee vir my die moeilike werk. Okay. Nou vir die bokant, vir die stroeseldeel, het ons net havermout. Niks, van dis die- een blokkie, een blokkie. Havermout het ons so ek dink is so 100 gram. 100 Ek sal die gram. resep opsit. So ja, die resep gaan onder op, Ja. op. As jy nie YouTube het nie, dan sit nou maar dan moes jy nou alles neergeskryf het. Maar dit gaan onder aan YouTube wees. Ja, so 100 gram van die havermout en dan so 60 ml net normale meel, so dit sal wees so Normale 2 meel? eetlepels. Ja, op so Koekmeel. dis koekmeel. Ja, koekmeel, skus. Anders gaan die mense mieliemeel ingooi. O nee, weet nooit. koekmeel, Jy skus, weet nooit. koekmeel. Ja. En dan 50 gram bruinsuiker weer, gaan jy hom deurroer. Weer. Ja, hier's bruinsuiker in, daar's bruinsuiker in. Okay. En dan kaneel, so eetlepel kaneel, appels en kaneel, jy weet hoe val hy. Ja. Kan jy kyk hoe mooi het ek dit gedoen. Dis hy. Ah, daar's potensiaal. Wag, moenie 'n lepel weggooi nie. Bring die lepel. Nou gaan jy hierdie op die bodem net so 'n bietjie strooi, maar helfte van dit. Nie die helfte. Die helfte van dit. En dan vir die bokant, skus, is dan jou botter. Dis omtrent so kwart koppie. Kwart koppie. Ja, so dis so 65 ml. Dan gaan jy dit so mooi deurwerk. Ons tyd is amper verby, maar ons moet hier klaarmaak. Ons moet hier klaarmaak. Nou, Dis dis baie genoeg. mooi. En dan gaan ons vulsel opsit. O, oh, my genade, ja. Dis fantasties. Moenie ophou nie. En dan gaan jy weer vir ons appeltjies oorsit. Moet ek die res oorsit? Yes. Okay. Nou moet ek hulle nie op een kol gooi nie. Nee. O, oh, daar gaan hulle op een kol. Okay. En dan gaan jy nou die ouetjie in 'n waterbad in die oond sit, 180 grade vir so 40 tot 50 minute. 180, 40 tot 50. In 'n waterbad. So hoekom gebruik ons In 'n 'n waterbad? Ja, so jy gaan nou 'n groter pan vat met water in, die gelyke En die water Van hierdie. moet tot op die vlak van die van hierdie pan wees, ja. Ah, okay. So hoekom ons dit doen is, dit is egalige hitte, so water gaan nie bo so 100 grade nie. So dis egalige hitte vir dan hy overbake nie en basies jy maak nie roereier nie. 180 Hy sit vir mooi. 40 minute. Yes. En dan sit jy hom in die yskas vir oornag is beste. Waar gaan daai heen? Nou gaan hierdie. Moet jy dit doen voor jy hom insit? Yes. Jy bak hom nou net so nou soos wat ek hom wys. Dan gaan jy hom in die oond sit, waterbad, 180 vir so 40 tot 50 minute. So aan die kante gaan hy mooi bruin wees en in die middel gaan hy so 'n bietjie van 'n wobble hê. Dis reg, hy gaan set want is eiers. Ag, Jean-Marie. Dis fantasties. Jy gaan nie hierdie huis toe vat nie, nee. Jy gaan seker, nee. Ek sal daai vir jou. Het jy 'n Daai man is by die joune. huis wat daai nodig het? Nee, my baas sien uit na die. Nou maar dankie Jean-Marie Breitenberg. Kyk net daar. Ons nou 'n bietjie daarvan proe. Jy is 'n mens. Baie dankie. Baie dankie. Geniet jou naweek. Enige planne? Nou Familie. gaan ons braai. Okay, jy braai. Ons gaan braai. Dis Chef Jean-Marie Breitenberg met 'n fantastiese appelstroedel kaaskoek. Yes. Ons sien julle nou-nou weer en dan kuier ons met Rocco de Villiers hier in die ateljee en later speel hy ook vir ons 'n tune. Yay!